Hallo almal. Uh my naam is Kurt Jordaan. Ek groet julle vandag in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ehm um, ons sê ook vir die Here baie baie dankie vir hierdie afsluite voëreg om hierdie dag te kan geniet. Mag sy naam altyd voortmaak. Mag sy goeden kry kom. Mag sy wil geskied soos in die hemel, natuurlik net so op aarde. Ek wil vandag gesels ons oor 'n oor 'n onderwerp wat en die laaste week het so baie op my hart gedruk is en ja, ek gaan vandag gaan ek met julle gesels oor dronkenskap en eh uh, ek wil vandag vir julle sê dat die, die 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 kans is baie baie goed dat as jy ook al in jou lewe respek vir my geharde dat jy dit vandag gaan verloor maar dit gaan vandag vir my oor nie myself nie dit gaan alles oor die Here en eh uh, die skare wat wat dronkenskap en drank in 'n mens se lewe gedoen terselfs in my eie in my eie lewe. Ehm um, ek het daal geleer in my bediening dat uh jy kan nie regtig praat as jy nooit daar was nie en jy kan nooit ek ek dink dis hoe kom die Here ook vir my gebruik in, in baie kanale hier buitekant omdat ek soveel ondervinding gehad het, soveel foute my lewe gemaak het en uh opreg kan praat daaroor en en uh myself met enige persoon wat hier in vasgevang is um om um om myself op daai vlak te kan kan ja vir en selfdag en en ek wil vandag vir julle sê dat ons gaan vandag hart en duidelik gesels oor dronkenskap. Ehm um, vir my drank is 'n uh, baie ehm um, hoe kan ek sê 'n uh, onskuldige dwelm. Hy kom so onskuldig na jou toe en ehm um, die skade wat hy bring is ongelooflik ongelooflik groot. En op enige verdag is dit wat hy sê, dit is 'n dwelm en ehm uh, um, enigiets met 'n t kan groot skade na jou toe bring of dit nou te veel koffie is of te veel sjokolade of te veel kos uh, of 'n dwelm is en of 'n drank is. Ehm um, alles met 'n t kan kan 'n baie baie negatiewe gevolg op jou op jou lewe hê en op jou liggaam en natuurlik dit kan baie baie groot skade veroorsaak en die woord dwelm is 'n baie baie diep woord. Dwelm eh uh, wat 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 wa dronk wat wat dranke 'n dwelm maak is die hele idee van daar waar jy te veel inneem dat jou liggaam nie beheer het oor homself nie en jy het nie beheer oor jouself nie en dit sluit natuurlik jou siel, gees en vlees in en uh, dit is waar Satan natuurlik um, 100% hou daarvan om te wees en dis waar hy baie baie skade uh, veroorsaak enige dwelm um, dit is op enige van die dag ai ja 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 jy het nie meer beheer oor jou oor jouself nie en dit is wat dwelm so gevaarlik of dit nou kokaines en of dit nou crack is of heroïne maakie saak nie uh dit is dit is wat dwelm so gevaarlik maak ek wil vandag met julle gesels uh uh wat sê die woord o, oor dronkenskap as ons lees in Galasië 5 Eh uh, vers 19 praat die Here hart en duidelik dat praktyke van die sonnige natuur is algemeen bekend. Jy sal lees saam met my daar onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdienst, towery en vyandskap, haat, naaiwer, woede, risies, verdeeltheid skering afguns. En dan sal jy lees dat die woordjie dronkenskap daar staan, uitspattigheid en al daai dergelike dinge. Hoor wat sê die woord? Ek waarsku julle soos ek julle al vroeër gewaarsku het wie om aan sulke dinge skuldig maak, sal die koninkryk van God as erfenis verkry nie Die Here druk dit baie hard op my vandag om te gesels oor hierdie saak. Ek wil vandag vir julle sê dat God het nie probleme drank nie. God het te probleme dronkenskap. As die Here 'n probleem gehad het met drank sou hy sou Jesus Christus nooit met die eerste wonderwerk wat hy gedoen het, water in wyn verander het by die bruilof in Kana nie. En ek wil vandag vir julle sê as jy hoor 'n man soos uh, Paulus sê vir ons in 1 Timoteus 5:23, uh, moenie langer net water drink nie, gebruik 'n bietjie wyn vir maar en vir jou herhaalde ongesteld Here ek wil vandag weer eens uh, dit beklemtoon aan elkeen dat die Here het nie 'n probleem met drankie die Here het 'n probleem met dronkenskap want dronkenskap het jy geen beheer oor jou liggaam nie dit is daar waar waar losbandigheid natuurlik ook 'n ongelooflike groot rol speel. Die Bybel waarskei ons dat saam met dronkenskap gaan losbandigheid gepaard. Ehm as jy nie beheer het oor jouself, as ons kyk in Lot se geval waar sy twee dogters met hom seksueel verkeer het toe hy onder die invloed van drank was. Ag en uh, selfs Noag wat 'n bespotting van homself gemaak het toe hy 'n dronken kaal daar gelê het en eintlik maar 'n bespotting ge gemaak het van homself en ehm uh, Ja, ons sien ook in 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 baie verreistes in God se woord as ons kyk na na Samson, as ons kyk na uh, Johannes die Doper, die verreistes van 'n uh, van 'n uh, iemand wat teilig is, wat die werk van die Here doen, geestelike leier wat voorstap, is dat 'n uh, dronkenskap, dat drank nie deel is van van 'n persoon wat die wat die wat die wat die werk van die Here doen, laat laat die woord ook sê dat ehm um, wyne en bier nie gepaard gaan. As ons kyk na Samson se saak en dan natuurlik Johannes die Doper wat van die begin af met die Heilige Gees vervul is nie dat dat hy dat, sê die woord ook daar dat hy glad nie sou gedrink het nie. En ek wil vandag vir julle sê dat ek weet wat die Here my leer en die groot probleme drankes is, is daar waar jy dit gebruik en waar jy nie beheer oor jouself het nie. Dit is daar waar baie huwelike skarelei. Um Dit is daar waar as as of dit nou 'n man of 'n vrou is, dit is daar waar jy mekaar me, begin mishandel of dit nou met om om mekaar te slaan of die persoon te slaan en of dit met jou woorde is wat jy iemand mishandel of dit jou vrou, jou man of jou kinders is of dit vriende, familie van jou is. Dit is daar waar ek ek het in my eie lewe het ek ook maar baie gedrink, baie sosiaal verkeer, baie vriende gehad, baie saam gekuier en partykeer dit baie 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 ver gevat en daar my, ek het ons het altyd so gespot wat my vrou vir my gesê het, sy kon sien waar koer 2 in die prentjie ingekom het, want daar waar koer 2 in die prentjie ingekom het, dit is daai persoon wat wil uh onder uh, al uh, onder uh, weet de, de, te, terwyl jy dronk is of terwyl jy te veel alkohol het en die strate wil gaan rondjaag en reise jag dit is die persoon wat uh, by by hoerreise opeindig en aanleiding kry by vrouens verdae ander vrouens gaan opsoek en uh, seksuele gunste op so 'n manier gaan verkry daarso en en uh, dit dit is daai koer 2 wat wat nie, nie 'n vrou kan uitlos as as sy onder die invloed is nie verstaan jy dit is dieselfde koerd wat uh, 'n vloek uh, wat wil beklei uh, wat stink natuurlik wat drank laat 'n mens verskriklik stink as 'n persoon ie gedrink het nie en haar konstante persoon langsom uh wat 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 nie drink of wanneer jy nie het wanneer jy nie drank drink en iemand kom staan daar wat drank in hom het dan stink so 'n persoon vertaai en hy vloek en hy en hy en hy, en hy maak regtig 'n 'n vark van homself en hy verneder homself en uh natuurlik hy kan homself ookie uh um uh, beskaram nie en ehm uh, ja ek het 'n uh, ek jy daar soveel nadele van dronkenskape daar waar jy bespotting van jouself maak ek het 'n uh, vriend 'n baie naaby vriend wat saam met my van skooljare af kom. En uh die persoon het ook weet ons het maar saam ook baie gekuier en uh ja, hy het, hy het betrokke geraak by dwerms ook maar en ook baie baie gedrink. En uh die persoon het eendag terwyl hy nou baie lekker gekuier is, uh die soos die soos die lewe dit nou wel lê en so satand dit alles in plek laat val het hy het een ou nou eendag uh by, by sy meisie of by sy girl of wat ook al uh aangelê en die man het so dronk was wat hy is opgestaan en hy het hierdie man geslaan en weet jy hy het daai man met ie nou teen die slaap geslat en daai ou is dood en op die einde van die dag hy sit Hy's vir 15 jaar in die tronk geboek en hy sit vandag nog in die tronk. En ek wil vandag vir julle sê, dit is wat drank doen. Uh want daar waar jy nie meer beheer oor jouself het nie, dit is nou waar Satan in die preentjie kom en daai persoon, daai vyand, daai boosheid wat uit jou uitmanifeesteer, is daar om jou huwelik te vernietig, om jou kinders te mishandel en sleg te sê om om Uh, jou lewe te gaan eis uh, op die paai as jy bestuur wanneer jy gekuier is of wanneer jy ander mense se lewens natuurlik skade berokken wat jy verantwoordelik is vir ongelukke en op 'n ouene dag is iemand anders se geliefde dood en hy ongeluk deur jou nalatigheid deur jou disrespek vir wet en orde en natuurlik vir jou land vir jou regering die woord sê gee die keuse wat jou toekoms weet jy ons mense is geneig om suur so oonskuldag 'n uh, 'n uh, 2 uh, of 3 of 4 biere te drink of 'n paar wyne of 'n paar brandewyne en agter die stewel in te klim ek was self daar my liewe broer en suster en dat ek vir jou sê daar was tye wat ek geen geen respek vir wet en orde gehad het nie daar was baie kere wat ek onder die invloed gestuur het en dan ry jy nie 120 jy dan ry jy 200 plus en eh uh, God se hand en genade was lank oor my ek het 'n uh, ek aan die Here ewig vandag dankie sê uh vir die kans wat hy my gee en dis jys so hoekom ek vandag na julle toe kan kom en sê weet jy wat daar waar ek baie drank gedrink het dit is waar daai boosheid in jou wakker word en dit is waar jy uh jou beloftes wat jy, jy teenoor jouself en jou vrou en teenoor God gemaak het in die kerk verbreek wat jy na hoerhuise toe gaan strip shows gaan kyk en by ander vrouens aan lê dit is daar waar jy jy's eintlik op die einde van die dag jou eie god jy is die beste jy jy Jye word niks iemand se opinies luister nie en, uh, jy op jy en jy maak regtig op 'n of 'n dag 'n groot vark van jouself en jy maak 'n bespotting van jouself en daar waar jy die volgende oggend wakker word met groot kop seer en pyne, daar waar jou tong droog is en daar waar jy niks kan onthou wat jy die vorige, vorige nag gedoen het nie of jy nou man of 'n vrou is Dit is daai dag waar jy moet begin baie baie bekommerd wees want ek kan vir julle enig sê daar was baie baie dinge wat ek in my lewe gedoen het waaroor ek ongelooflik ongelooflik spyt is en op 'n of ander vyfdaag ek er daai pad gestap en die Here het my toegelaat om daai pad te stap want op 'n of ander vyfdaag vandag kan hy my gebruik en ek en hy kan dat ek met mense gesels wat daarmee betrokke raak. Wanneer stop jy? Want ek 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 werk met verskriklik baie huwelike waar mans hulle vrouens verneek wat hulle by verkeerde plekke opeindig of waar hulle kinders, selfs hulle dogtertjies molesteer en selfs verkrag en by hulle eie kinders aan lê, skare berokken hulle kinders afbreek en uh geen respek het vir mense wat om hulle bly nie, wat harde musiek speel, wat geen respek, maar geen respek vir geen mense byte het nie. Um ek het ek het eers te Eerste rangs ervaring daarvan dat ek vandag vir julle sê dat ehm um, ek is die Here net ewig dankbaar vir die kans wat hy vir my gegee het. Op die ou en oue dag het ek die Here het my in my lewe ongelooflik baie geseën, baie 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 geseën en ja, ek het op die ou en oue dag ook baie in my lewe verloor en op die ou en oue dag wat dit nie die Here se skuld het, dit was alles my eie skuld, my eie nalatigheid. Ek het nie waardeer wat God my mee ge geseën het in die lewe nie. Dat ek vandag vir julle sê die tyd toe Ek was so versekerd van myself en so uh, ek was my eie god, my eie hoogmoed, eie ekof trots. Dit loop gewoonlik hand aan hand saam met iemand wat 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 dink hy's 'n meneer. Verstaan jy, en hy drink en hy het nie 'n saak hoe seer ander mense maak nie. En uh, ekitself, ek weet ek was op 'n stadium afgeper deur mense wat my vrou wil vertel het, dat ek by ander vroumense aanlei of by hulle geslaap het en gaan uitkeier het. Dan klim ek sommer self in die kar en ek gaan vertel dit sommer self vir my vrou, want een ding kon ek nie vat nie. Dis wanneer iemand my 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 dreig vertooi my probeer afspeel en ehm um, weet jy ek het op die ouendag baie mense seer gemaak selfs my kinders na 8 9 jaar Uh, Eindelik maar na 5 jaar wat ek my lewe vir die Here gegee het, kan ek nou nog die skade in my kinders se harte sien nie dat hulle my vergewe laat uh, uh, hulle my nie vergewe het nie, maar ek kan sien dat ek is die Here ewig dankbaar dat die skade wat ek berokken het toe hulle nog klein kindertjies was, dat ek die kaas gekry het van die Here af om ten minste in die laaste 3, 4, 5 jaar fulle uh, te kan wys hoe die Here my gedraai en sterk te wees vir my kinders en natuurlik vir hulle die grootste geskenk te kan gee wat enige pa of ma vir sy kind kan gee om dit is vir hulle om die Here te ken en om die Heilige Gees te ontvang en natuurlik met die Here te kan praat ek is so geseënd om om 'n kans te kon kry om om dit reg te maak in my kinders se lewe maar uh, die skade sal altyd daar wees as 'n ou gesels rondom Bybelstudie in die aande en ou begin praat oor drank en dit wat die Here in Spreuke leer dat dat pandigheid en drank, dronkenskap loop hand aan hand, al gesels ons daaroor. Ek kan nik sien as my kinders praat, dan spot ons altyd met mekaar en hulle sê vir my die skare wat ek gemaak het en en hulle uh, dit het hulle raaksien en hulle dankbaar ek drink nie meer nie en uh, weet julle wat ek wou vandag vir julle een ding sê? My grootste geskenk in die lewe wat ek behou en en uh, dit was my vrou gewees. Ehm um, sy het die keuse volgens die Bybel gehad om my te skei. Uh, die woord sê ook wanneer mag jy skei? Daar's net een rede wanneer jy mag skei en dit is wanneer daar oorspel plaas, plaas gevind het. Verstaan jy? En na, na regte het ek ek het erg breek gepleeg en ek het my belofte teenoor my vrou en teenoor myself en teenoor God en die kerk het ek gebreek. Ehm um, ek het gedink ek ken die Here. Ek het die Here nooit geken nie. Ehm um, uh, daar's so groot verskil om te weet van God en om sy gees binne jou te hê. En weet jy my vrou te sy gehard om my uh, te gelos het. Sy sy totaal en ale brief volgens die Bybel volgens ons geloof kon sy my gelos het en aanbeweeg het en ek dank die Here dat die Here op daai stadium veral deur my eie familie maar selfs deur my eie skoonma die impak wat sy gehad het in die red van ons huwelik sal ek in my lewe nooit vergeet en ek sal die Here ewig dankbaar wees vir die belangrike rol wat sy in ons huwelik gespeel het en sy het my vrou Uh, uh baie geinspireer om sterk te staan om my te vergewe vir die foute en daai tyd het ons as gesin en familie nie naaste by die kennis gehad van hoe Satan uh manifesteer en huise en ergskheidings en daai jy jy hoor hierdie dinge van Satan en sy bose magte maar dit gaan by die een oor in en by die ander oor uit en dit ek vandag vir julle sê Ek het eersde klas ondervinding van hoe dit lyk like, wanneer 'n persoon gesellig kuier en wanneer 'n drank oorvat. Jy dink jy's in beheer, 2, 3, 4, 5 doppe, jy dink jy's in beheer en as jy weer sien as jy totaal en al out of it en dit is hoe Satan werk. Jou liggaam is op die einde van die van die dag uh uh die die, die jou liggaam kry seer. Vertel jy, dis ook die tempel van God, jou liggaam en jy jy kom nie agter wat jy aan jou gesondheid doen nie en ja, ek het self in my eie lewe uh die voordeel gehad in my bediening om by baie hospitaalbedennes te kan staan waar mense op 'n of ander dag wat hulle lewers oppak, wat hulle niere oppak, wat hulle liggame nie meer daai drank kan hanteer en op 'n of ander dag jy kan maar gaan soek, daar's altyd dieperre wortels vir al daai pyn, vir al daai seer in 'n persoon se lewe. Ek sê altyd dat drank Nie 'n geverslawing maar net te sy tak is van dit wat diep die diep wortel van pyn wat in 'n persoon se hart lê en eh uh, ja, dis ongelooflik hoe die Here my gebruik ook en wat ek kan sien hoe 'n mens intremel op enige vyf dag God kan jou verlos en vrymaak van daai verslawingsgees en eh uh, hy kan jou lewe verander. En uh, maak nie saak watter verslawing jy het nie. Dit gaan oor wat in jou hart aangaan en natuurlik met sonder belynes veral met bevryding word jy vrygemaak van van daai verslawingsgees en jy moet opreg wees. Jy moet die Here kan vertrou in waarheid om jou lewe om te swai. Ehm um, ek wil vandag vir elke vrou of man sê wat op die Hoeby op, op die punt staan om sy man of sy vrou te los in hulle huwelik, miskien deur drank verbruik, deur drank deur dronkenskap, deur drank wat jy afgebreek word en mishandel word deur woorde en waar jy geslaan word, waar jou man miskien by hoerhuise opgeëindig het of by stripklubs of miskien by jou vriendinne aangelê het of by ander vroue is aangelê het en ehm uh, totaal en al kop verloor. Of dit nou 'n man of 'n vrou is, wil ek vandag vir jou sê Daar is hoop. En die hoop is Jesus Christus om terug te beweeg na Hom toe. Die wêreld aan die brand te bid vir jou man en jou vrou en vir jou kinders en God te vertrou dat Hy kragtig sal intree in die persoon wat deur Satan vasgevang is in gevangenskap en wat deur sê Satan misbruik word as vesting om sy vuilwerke te doen die buitekant. Ek is 'n lewende getuie van van iemand wat daai tipe foute gemaak het en ek is beskaam vandag om dit te sê en jy's om die rede dat dit gaan nie meer oor my nie dit gaan alles oor die een liggaam van Christus dit gaan alles oor die Here en uh dit gaan nie oor hoogmoed eie ek of trots nie hoe minder ek van myself ek bid baie vir die Here dat die Here my nog minder van myself kan maak sodat die krag van die Heilige Gees uit my lewe uit kan manifesteer en dat ek kan praat want ek was self daar en ek wil vandag vir julle sê ek het nou die dag uh met daai voorreg gehad om om bietjie uh, rugby toe te kan gaan en ek is baie lief vir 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 rugby vir, vir die sport vir weet dit is nie omdat jy 'n Christen is nou nou moet jou hele lewe verander word nie ek geniet nog steeds my lewe en die Here is baie goed vir my maar maak ook die Here deel van elke besluit maar ek het nou die dag hier voorreg gehad om om bietjie rugby toe te gaan en ook my jonger seun saam met my te vat saam met my swaar en sy seun en weet julle Toe jy by Rakpyveld instap, dan begin jy besef dat dit bietjie meer gaan as net Rakpy. Dit gaan bietjie meer oor ander dinge ook as Rakpy. En ehm um, ehm um, jy jy sal byvoorbeeld nie chips of 'n koerank of iets daar binnekant invat nie. Alles moet binnekant gekoop word en jy kan ook verstaan wat alles gaan oor geld. Verstaan jy alles? Jy ek het die vorige gehoor om R25 vir 'n klein botteltjie Coke te betaal en ek was Eindelik maar totaal en al geskok daaroor. Ja, hou as dors, hou gaan dit koop, maar dit wys net vir jou hoe word die verbruiker op die oëne van die dag uitgebuit. Dit gaan oor die liefde van die sport. Jy gaan daarna toe om te ondersteun en uh vir my persoonlik voel dit of 'n mens totaal en al uitge, uitgebuit word en dat dat daar baie mense is hier buite wat in een dag wil wo, ryk word. Maar wat vir my uitgestaan het, dit is die hoofrede is toe ons op die paviljoen sit Die die rugby game het nog eers begin hier en eh uh, die manne kom sit hier voor en die een ou draai hom en hy sê luister die, ons sal nou maar net moet verstaan hyste man wat baie vloek Hy kan homself nie beheer nie. Hy's baie passiefvol in sy sport en hy ons moet hom nou maar net verskoon. Weet julle wat? Ek weet ek weet van baie mense wat lief is vir rugby, wat rugby toe gaan vir die sport omdat hulle dit geniet. Maar weet jy wat? Jy het op 'n oomblik van die dag 'n keuse. Net soos elkeen van ons 'n keuse het. Jy het 'n keuse of jy daar gaan sit en luister na 'n klomp dronkmans wat die rook uit die aardbol uit vloek wat geen respek het vir jou kinders vir kinders ja ja kinders daar word gevloek in skole ook maar jy weet wat as kind van die Here as direkte verteenwoordiger van God se koninkryk het ek 'n keuse of ek my kinders of of my of of ek my kind daar gaan laat sit en luister na dit wat uit hierdie ou se mond uitborrel en weet jy gelukkig daar daar was nie baie mense nie ek het die, ons, ons het die keuse gemaak om op te staan en op 'n ander plek te gaan sit want daar's baie spasies daar. En wat vir my uitgestaan het is hoe daar gedrink word. Dit is asof mense nie genoeg kry nie. Daar's Daar's hoeveel mense wat ek van weet wat nie meer sportstadions toe gaan nie vir die hoofrede omdat mense daar in en uitstap waar jy sit en probeer saam met jou familie sport kyk wat mense met kanne in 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 en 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 kanne en kanne vol bier en drank stap jou vol morf van drank en uh, dit geen respek het vir die vir vir dit wat gespreek word uit hulle mond uit geen respek vir kinders vir vrouens wat daar is nie en as dit nie genoeg is nie dan lê mense nog aan by 'n ander man vrouens, ek het die vooragaarde gehoor om te sien halftyd hoe hoe daar rasisme ook was waar daar swarte swart man en 'n wit man eh, amper mekaar gevat het bo in die stadion, maar dit kon nog gegaan het. Want toe is op die ouende van die dag toe die rugbywedstryd nou klaar is en eh, die ref nou goed vervloek is en die spelers is goed vervloek en die spanne wat van oorsee af kom is nou goed vervloek en sleg gesê, want jy wat op die paviljoen sit, dink mos altyd jy is die beste afrigter en jy ken rugby tot jou kop en jy sien natuurlik alles, maar op 'n of ander van die dag, die drank vloei en dit maak 'n ongelooflike groot vark van 'n mens. Maar toe ons die vorige haar te doen op die veld te kom, ons het 'n rukkie gewag om op die veld te kom. Dit vatous nou, dit is enige pa se voorreg om uh, as jy klaar die, die jou seun bietjie op baie rugbyvelde te vat en jou moet ook nog 'n handtekening of so te kan kry by die spelers. En toe ons die voorregharte op die veld te gaan, was daar ongelooflik baie mense wat daai geleentheid aangegryp het om hulle kinders en familie op die veld te vat en daar gebeure toe dat daar baie baie groot bekleierery op daai veld geraak het. Ek praat nie van 1 of 2 ouens wat mekaar geslat het nie. Dit was omtrent seker maklik 8 of 14 ouens. Daai storie het heeltemal begin eskaleer. Dit het, het totaal en ale gemors geraak en weet jy baie kinders het begin huil en baie ma's het het, het het vir die mense wat so beklei vir hulle vra of hulle geen respek het vir die families vir die kinders wat daar was nie. Weet jy wat dit is daai tipe mense wat veroorsaak dat mense meer na Paul United toe gaan? Dit gaan nie net by rap die dit gaan by reisiesbane so omdat drank geld vir mense maak geld daarmee en weet jy wat dit maak ongelooflik baie skade en weet jy wat dat daai daai da tipe mense veroorsaak dat die velde op en af die dag toegemaak word dat daar niemand meer op die velde toegelaat word nie en dat baie gesinne, kinders en families nie meer daarheen bywoon nie omdat daar omdat daar ongelukkige mense is wat nie weet om hulle drank te hanteer nie. Dit lyk amper of as hulle die kans kry om uit te kom by hulle huise dat hulle bespotting maak. Ehm um, hulle hulle kan nie soos normale mense drink nie. Dit moet altyd alles uit verband uit geruk word en dis lelik. Laat ek vir julle sê dis dit is dit is jou onmootlike een van die grootste redes hoekom die paviljoene ook natuurlik uh uh dat daar mense nie meer rugby wil gaan kyk nie, deur die slorigheid en deur disrespek wat die medemens teenoor mekaar het. Maar ja, ek gesels nou maar net. Daar's baie mense wat uh soos ek voel vandag en ek was self van daai mense wat hard gekuier het. Jy weet, um ek jy jy ken jou saa baie mense drink 2 glase wyn en dan voel hulle moet stop ander mense drink 15 bier en dan dan begin hulle voel nou moet hulle stop en dis seker maar jou keuse op die einde van die dag hoe jy jouself as mens aan die buiteland of aan die buite aan jou aan die mense om jou wil tentoonstel en weet jy wat daar's daar's dat as jy wil braai voor die tyd en lekker gaan kuier, ehm um, ja, uh, dit is elkeen se keuse natuurlik en maar as jy daar op die paviljoene kom, is dit nie nodig om dit vir ander mense ons maklik te maak nie. Daar waar jy uitkom, nou drink jy nog 'n paar biere, jy kry nie genoeg nie en dan klim jy natuurlik agter die stuurwheel in en ongelukkig ons land wet en orde is totaal aan al by die agterdeur uit en daar's so min Uh, uh mense wat wet en orde toets op die pad wat kyk vir dronkenskap dit is kokkend om te sien hoe party mense agter die stuurwiele inklim en weet jy wat ek is nie vandag daar om vinger te wys nie want ek was self skuldig daaraan maar ek wil vandag vir jou sê dat Jy moet besef en jy moet weet daar waar jy met 'n paar biere of jy dit kan hanteer of nie of jy by jou sinne is of nie daar waar jy agter daai daai stuurwiel inklim moet jy weet daar's 'n Satan wat jou aanklaa bo in die troonkamer maar daar's wette vertooi die woorde gee die keiser wat hom toekom en daar waar jy agter 'n stuurwiel inklim en jy weet jy't klaar 1 of 2 of 15 biere te veel weet jy jy breek hier wet en weet jy Satan kapitaliseer op God kan jou nie beskerm as jy nie die wette die die keiser gee wat of dit daar's wette in reels en as elke liewe persoon in hierdie land maak wat hy wil oor stopstrate jaag en dronk bestuur en geen roubord of stopstraat respekteer nie kan jy jouself indink hoe gaan hierdie land op die einde van die dag lyk like. maar op die einde van die dag 'n beter Suid-Afrika begin natuurlik by jouself en moenie aan ander mense doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie dat ek vir jou sê um, as jy hoor hoe vloekie mense die woord so ou voltaal moat dan nie uit jou mond uitkom nie. Dis wat die Bybel ons leer. En dan die Here waarsku ons oor dronkenskap. So jy weet 'n boom word aan sy vrugtig kenne. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte daan en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. En dis absoluut die waarheid. Dit is dit is vir my ongelooflik om te sien Hoe 'n persoon, jy hoef niks te sê nie, jy hoef niks te doen nie, jy moet net kyk hoe daai mense optree en so kan jy sien of dit Jesus Christus is wat binne daai persoon lewe en of dit Satan is wat deur daai persoon manifesteer en ongelukkig dit maak altyd uh, dit onaangenaam vir ander mense wat juist daar is saam met gesin en familie wat die sportvol geniet vir dit wat dit is, maar by ouer en vyf dae het dit 'n geldmaak storie geword en uh um alles gaan oor een woord, oor geld en uh drank maak dit ook ongelooflik Paaiiere kom ons hoor maar in die nuusnetwerke hoor jy maar so af en toe wat 'n bekleierery by sokker by sokker was of by karreissies of wat by rugby gebeur. Mens kry dit oral, maar op die einde van die dag, jy wat in beheer is van daai paviljoene, eh, jy wat in beheer is van van sekuriteit by daai paviljoene, jy het nog steeds 'n keuse of jy toelaat wat op daai paviljoene gebeur. Dis hoekom mense vra, hoekom raak die paviljoene leeg? Dit gaan nie net oor duur kaartjies nie. Dit gaan oor die onsmaaklikheid wat op daai paviljoene gebeur en Da's geen respek vir kinders, daar's geen respek vir vrouens nie en natuurlik uh, dit dit is elkeen is daar vir homself, een vir almal en almal vir een en verder uh, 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 is drank dit dit maak alles wat supposed is om lekker te wees maak dit lelik. Laat ek vir julle een ding sê. Ek dink my heel grootste draaipunt in my lewe het gekom by 'n reisiesbaan in in Magaliesberg. Baie manne wat hou van reisies sal taaltin onthou. En uh, ek het eendag daarsul so persoon gesien wat totaal en al so gedrink was. Hy kon nie op sy voete staan nie. Hy het so geval. Hy het eintlik homself so verneder. Hy was so uh as ek dit kan sê, bekots en hy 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 hy, hy was totaal en al nie by homself nie. En weet julle wat, of dit nou van die Here af gekom het of nie, ek glo met my hele hart en siel dit het van die Here af kom wat daai gedagte in my hart gedruk het daai tyd wat die Here gesê het, weet jy wat? As ek nou afkom, as Jesus Christus nou afkom, gaan hy maniere in staat wees om op te staan en my nie oor te kyk nie. En weet julle, dit het my gevang. Dit het in my hart diep in my hart gesteek en van daar af het ek self die keuse in my lewe gemaak om 'n draaipunt te maak. Ek was die Here ewig dankbaar vir die kans wat my vrou vir my gegee het. Ons praat hier van so amper 9 9 jaar terug en uh um wat ek baie groot foute gemaak het, maar meesal hier by so 6 6 jaar terug wat wat my lewe begin verander het en ek wil vandag vir elke vrou, vir elke man wat op die punt staan om hulle huwelike verwelte roep deur drank en deur mishandeling en uh omdat hulle hulle kinders wil beskerm, wil ek vandag vir jou sê, weet jy wat jou krag lê in gebed en Jesus Christus kan dit beter maak. Moenie moenie vir die verkeerde redes kyk nie want dit is wat Satan op die ou ende van die dag wil graag hê. Ek bedoel hier sit ek vandag 9 jaar terug, sal my vrou en my skoonfamilie, my eie familie nooit gedink het ek doen hierdie werk vir die Here nie en wat dit dit wat ons sien, dit wat die Here doen en die gawes wat die Here my mee geseën het. Ek is die Here ewig dankbaar en ja, ek het uh, op die ou ende van die dag as jy die werk doen, ja, jy gaan vriende, jy gaan familie verloor uh, want nie almal weet uh, die wêreld sal jou haat want jy's nie meer deel van die wêreld nie. Maar op enige van die dagte dek vandag vir jou sê die Here sê hart en duidelik dat dronkenskap jy sal die koninkryk van God nie sien en ek wil vandag vir jou sê onthou Eva het een appel geëet en sy was gebind aan die sonde. All right of sy nog 50 of nog 100 appels geëet dit sou nie 'n verskil gemaak het nie. En ek wil vandag vir jou sê as jy in jou lewe so so gedrink was so dronk was dat jy nie beheer kon uitoefen jy wil ek vandag vir jou sê die keuse begin in jou hart want die skade wat jy in jou kinders of jou vrou en jou man agterlaat in die familie en jou vriende en jou skoonfamilie daai skade maak baie dit sny baie baie diep en weet jy jy kan Persoonlike belynes kan jy vry en verlos kom van daai verslawing. Jy kan omdraai en jy kan 'n beter persoon word. Verstaan my punt baie kere, ons mense dink ons is in beheer. Ons is nie in beheer nie. En op 'n vyfdaag dae waar jy dit nie meer kan hanteer in die sielgees en vlees, daar waar jou liggaam te veel drankinne wat hy totaal en al nie meer beheer as dit dit was Satan oorvat en dat ek vir eenings in my huis het hy vernietigend vernietigend vernietiging opgetree en ek dank die Here elke dag vir die foreg wat hy my gegee het om my saak met my kinders en my vrou reg te kan maak die wêreld in die oë te kan kyk en vandag ebytel en baie mense se lewens te kan wees om hulle lewens reg te kry in die oë van die Here dat hulle sal sterk staan in hulle verhouding met God baie baie belangrik dat ek vir julle een ding sê uh, dit is 'n baie onskuldige dwelm drank hy veroorsaak soveel pyn en seer in harte en in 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 gesinne en in gemeenskappe hier buitekant en dat ek vir julle sê ek het een keer in my lewe die voorkeur gehard om om, om dagga te rook ek het die voorkeur gehard om extasie te gebruik met die extasie dit my liggaam met daai tablet totaal en al verwerp en ek het binne die hospitaal een oggend half 3:00 uur opgeëindig op, op 'n drip en uh saff die middag of dag was ook, ook 'n dwelm ek het al die vorige gehoor om in 'n bekleierheid te wees wat ek seker 2 keer, 3 keer, 4 keer 'n persoon in die grond ingeslaan het en laat hy daai persoon net opstaan het soos 'n roubord mannetjie hy hy hou net aan en aan en aan en laat ek vir jou sê dat die boosheid deurdwell er ons mense verstaan dit dit word ons nie geleer nie en ek kan vandag vir julle sê dat dit 'n baie baie groot impak op ons kinders op ons lewe selfs volwasse mense het hier buitekant ons verstaan dit nie en dit bring ongelooflik ongelooflik baie baie skade ek wil vandag vir julle sê dat dranke definitief die krag eh uh, deur verslawing om jou tot die dood toe te vat. Jou ingewande kan kan ingee. Jy saam met dit loop depressie en eh jy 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 kan van jou lewe drank maak jou baie baie depressief en ek weet van baie mense wat op die ouene van die dag as hulle so dronk is, nie beheer dit nie wat hulle selfmoord gepleeg het. Ek het 'n vriend ook wat uh, in op skool selfmoord gepleger wat hy van die 6ste verdieping af gespring het. Um hy was altyd as hy baie gedrink is, het, hy depressief geraak en wat daai aand presies gebeur het, ek was nie self daar nie. Maar dit was 'n groot skok in 'n persoon se hart en ek kan vandag vir jou sê hier waar ek vandag die gees van God binne my hart het. Kan ek sien van die kant lyne af as ek so beweeg by elke dorp, elke stad waar ek gaan bedien, wat ek mense besoek, wat wat die impak het wat drank benaeise inbring en tussen in vriende, tussen familie en wat ek veel sê daar waar Satan begin manifesteer. Dit is daar waar hy huisgesinne en kinders en vriende met mekaar, waar hy gemeenskappe uitmekaar het ruk. En ek kan vandag vir julle sê dat die tyd het gekom dat ons begin verantwoordelikheid optree, verantwoordelik. Ehm um, dis nie 'n kuns om jouself dronk te drink nie, dis 'n kuns om beheer uit te oefen. En ehm um, altyt met 'n uh, respek op te tree vir die mense om jou en 'n uh, verskil te maak hier buite. Ek ook, ehm um, ek het ehm um, 2013 het ek gedraai na die Here toe en ek dank die Here elke dag vir die foreg om hierdie werk vir hom te doen en ehm um, ek het die ervaring van dit wat dit in my eie huis gedoen het en ek wil vandag vir jou sê ja my geval het drank 'n groot rol gespeel Miskien in ander huise speel pornografie 'n groot rol eh, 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 ge, ge, uh daawa, uh 'n ander huis ge dwelms of daar waar 'n dubbelary enige verslawing kan totaal 'n al 'n huwelik uitmekaar uitruk en God moet die fondament riglyning kompas van jou huis wees en ek wil vandag vir jou sê daas jy en jou lewe op 'n punt gekom het waar jy wakker geword het wat jy nie kan onthou wat het gebeur nie. As jy wakker word en jy het gesien die skade wat jy aan jou vrou of jou man of jou kinders veroorsaak het of daar waar jou kar tekend is of daar waar jy ongelukkig gemaak het of mense seer gemaak het, het jy nog altyd pad te kans om om te draai na die Here toe en jou lewe reg te kry, jou sondes te bely en 'n verskil te maak hier buite kan. Dankie dat ek veraloggend met julle kan praat nie net van my eie lewe, die, die impak wat drank op my eie lewe gehad het nie maar jy in jouself kan self ondersoek doen terugbeweeg na die tekenbord toe en God se woord sal gehoorsaam. Daar waar die Here sê dat dronkenskap kan jou plek in die hemel kos. Dit staan nie in die Bybel om die boek vol te maak nie. As dit wel gebeur dat jy lig is om 'n drankie te drink of 'n wyn, maak altyd seker dat jy die mense om jou respekteer dat jy jou gesin en familie, jou kinders, jou man of vrou respekteer en dat jy natuurlik wet en orde, jou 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 land se regering, die wet en reëls gehoorsaam. Dit begin alles by jouself, 'n beter Christen begin in jouself, 'n beter Suid-Afrikaner, 'n beter landsburger begin by jouself. Baie baie dankie dat ek vandag hierdie getuienis met julle kon en met, met hierdie hierdie leerstelling wat die Here op my hart gedruk het om vandag met julle te kan praat en vir elke huwelik wat vandag waar jy wil opgee op jou huwelik, wil ek vandag vir jou sê, ek is 'n lewende getuie want dit wat die Here kan doen in 'n huwelik, moit nooit opgee op jou huwelik, op jou belofte teenoor jouself, jou man en teenoor die Here nie. Daar's net een rede vir egskeiding en dit is wanneer daar oorspel plaasgevind het en tog kan dit ook vergewe word. Hier staan ek, ek is 'n voorbeeld daarvan. Matteus 6:14-15 sê die Here: As jy nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. So Ek weet nie van jou nie. Ek wil bitterlik graag vergeew word vir die foute wat ek ook in my lewe gemaak het. En al wat jy dit kan doen is jy ander mense ook vergeew vir dit wat hulle aan jou gedoen het. En ek wil vandag vir jou sê, vergeew. Hoeveel keer moet ons mekaar kan vergeew? Self 70 maal 7 deur die woord van God toe ons leer. Ja, as jou man jou slaan is daar 'n keuse om uit te beweeg en ehm um, by jou ouers miskien te gaan bly en vir die persoon help uh, uh, te kry. Sê, kan kry. Ek het vir sê jy kan daai persoon na enige dokter toe vat, enige soekkundige, enige spesialist. Ehm um, ek het baie respek vir enige dokter, enige spesialist en soekkundige. Ek kraak hulle werk glad nie af nie, maar vir my is daan Was geen beter dokter as dokter Jesus Christus nie. Hy het 'n ongelooflike groot prys vir ons almal betaal aan die kruis en deur die krag van die Heilige Gees, as jy daai sonde bely, kan jy jou kan hy jou verlos en vrymaak van die verslawingsgees wat binne jou lewe is, maar laat nie net daai daai da is maar net 'n sy takkie, daai verslawing, maar dat die dat dat die kwaad, die wortel en tak, die boosheid het, het die uit 'n persoon se lewe uit gehaal word of verwyder word deur die krag van die Heilige Gees. Dit is wat Jesus Christus vir ons wat ek inkom doen het en ek wil vandag vir elkeen ehm um, aanbeveel om om of uitnooi om daai kans in jou lewe aan te gryp. Ek het daai kans gevat. Ek sal dit vir nooit vir niks in die lewe vir niks geld vir niks 'n wêreldse besittingsruil ooit in my lewe nie. En ek het die Here ewig daarpaa daar waar ek ooit in my lewe gedink het om ooit geestelik hoogmoedig te wees, ooit af te kyk oor iemand wat wat 'n prostituut is of iemand wat Uh, algeleste so iemand wat totaal in al en sonde vasgevang is dan onthou ek die dag waar God my kom uithaal het die Here kon my gelos het en ek was held toe en ehm um, hy het dit nie gedoen nie hy het dit nie gedoen nie weet julle wat uit my 'n kans kom gee Ehm um, ek het wel 'n baie baie duur prys in my lewe betaal. Ek het fisies alles in my lewe verloor, my besigheid, ook maar deur baie ongeregtigheid en deur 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 baie boosheid en kwaad en deur afgunstigheid en jaloesie en allerlei ander dinge wat daarmee gepaard gaan. Maar op 'n oueno van die dag ek moes alles in my lewe verloor het. En uh die Here het op so 'n manier die mat onder my uitgerik want as hy dit nie gedoen het nie het ek nooit tot bekering gekom het nie. Ons praat die Here hard met jou. Miskien met kar ongelukke, miskien praat hy hard met jou uh uh um wat jy jou besigheid verloor of jy verloor jou huwelik uh uh jou huwelike of jy verloor 'n kind. Die Here te manier hoe hy in jou lewe intree en daai waarskuwings moet jy kan Jy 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 moet dit kan ernstig opneem en jy moet jou saak met die Here elke dag kan reg. Ek moes baie duur pryse in my lewe betaal. Ek moes ek ek, ek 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 het baie hard geval. Ek is van hiero tot 0 soos my kinders vir my sê, soos ons altyd spot dan lach daaroor. Want ek vir julle een ding sê, dis nie 'n maklike pad om te stap nie. En ehm um, vandag, dit klink snaaks, vandag dank ek die Here daarvoor want as dit nie gebeur het nie wat ek altoe ek was totaal en al op die verkeerpad geweest en as ek myself die dronk gedrink het sou ek my heel moontlik dood, dood verongelukkig het of ehm um, ek het al so rondgehuur het dat ek my kinders en my vrou alles in die lewe verloor het daai tyd het ek geld gejag en uh, geld was alles my besigheid wat alles vriende was alles en uh, op 'n onderige dag het ek die verkeer mense op sy geskuif in die kas geber en God was een van hulle en uh, jy word later jou eie god, jy dink jy's in beheer en jy het die meneer en dat ek vir julle en sê op daai stadium het ek geweet van God, ek het hom nie persoonlik geken nie en uh, ek het na myself geluister, ek het glad nie die Heilige Gees geken nie, ek het glad nie hom deel gemaak van my besluite nie en en um, dat ek vir julle en sê daai dag as Jesus Christus daai tyd moes afkom en sou ek die koninkryk van God nie gesien het nie, maar ek was onkundig en um, Jy het verloor baie keer visie in die lewe en ek dank God elke dag dat hy my doelgerig gemaak het dat ek vandag 'n getuienis en 'n leerstelling kan maak soos vandag wat ek myself eintlik totaal en al voor almal verneder en uh, dit is reg as jy baie baie respek op die ander vyf dae van my vir, vir my verlore deur dit wat ek vandag gesels het Maar ek kan vandag vir jou sê, dit is waar die Here met 'n persoon begin werk. Daar waar jy opeindig met niks, daar waar jy alles in jou lewe verloor het, daar waar jy opstandig raak en wat jy kwaad is vir die wêreld en jy dink die wêreld skuld jou iets. Jy kan net kwaad wees vir jouself en ek sê altyd jy kan nie iemand help wat nie wil gehelp word nie. As jy dan nie wil luister nie, dan dan gaan jy op die harde manier leer. Verstaan jy? As ek en die Here jou nie op jou knee ka bring nie, sal Satan dit vir jou doen. En dit is die waarheid. Jy weet ons Dienie Here met ons mond, dienie die, die Here met ons hart nie en 'n boom word aan sy vrugte geken en ek wil vandag vir jou sê elkeen van julle of jy foute maak wat jy dit onsmaaklik maak of dit nou by 'n rysiesbane is en of dit by 'n sportgeleentheid is of by, by jou kinders se skool is wat jy so drink en vloek en disrespekvol is teenoor die mense om jou dit begin by jouself En uh uh mense identifiseer die gees wat binne jou is en laat ek vir jou sê as direkte verteëwoordigers van God moet jy altyd altyd 'n voorbeeld vir ander kan stel. Dit help jy Saterdagoggend, Saterdag lê jy dronk en jy die wêreld aan die brand gevloek en almal vervloek hierref in die hele spanne. Jy't dronk, jy't beklei, jy <coughs> jy't jy mense wat wat nie dieselfde klere vel het as jy nie, miskien dieselfde taal praat as jy nie, wat miskien stink, wat nou nie so lekker ryk as jy nie jy daai mense so sleg en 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 mekaar slaan en bespot en vloek en aangaan en Sondag wil jy in die kerk, Sondag wil jy in die kerk gaan sit en jouself froom hou en so, dan Maandag dan klim jy maar weer in jou kar en as jy maar weer die eie ek jouself en jy luister nie wat die Bybel sê nie. Die woord sê wat help dit julle noem my Here, Here, maar julle gehoorsaam nie my woord nie. Dis absoluut absoluut die waarheid. Ehm um, Ek het bevoordeel om my huwelik te kon red. Die Here het ingetree en ek wil vandag vir elkeen sê bid vir jou huwelik, bid vir jou kinders, bid vir jou man en jou vrou. Maar Satan is vernietigend hier buitekant. Hy wil die huwelike breek want as hy man en vrou as hy die huwelike breek dan breek hy outomaties die kinders ook want die kinders word tennisballe tussen ma en pa. Versoont hy word een uit mekaar uitgeruk. Môre is daar 'n nuwe stiefma, 'n nuwe stiefpa in die prentjie en môre sit jy met 'n stiefpa wat die dogter verkrag of misbruik of betas of op seun wat misbruik word en afgekraak word deur 'n man wat nie lus is vir 'n ander man se kinders nie. En ons kinders het skare buite. Laat ek vir jou sê ek werk elke dag. Werk ek met mense buite met die grootste seer hier buitekant. En ek wil vandag van die geleentheid gebruik maak om elke geestelike leier te vra om uit te beweeg. Uh dit help jy sit in jou konsistorie of jy sit in jou uh, in jou sitkamer of jy sit in jou kerk en jy kien nie wat hier buitekant aangaan uit. Hulle gaan sien die pyn en die seer wat hier buitekant aangaan. God se skaape hardloop hier buitekant rondse skaape sonder herders omdat hulle die woord van waarheid nog nie gesien gehoor gevoel of beleef het onthou nie. Onthou net die woord sê Grootse koninkryk is nie 'n koninkryk van praatie, dis 'n koninkryk van krag. En die woord sê ons moet eerder aan God gehoorsaam wees as aan mense. Die tyd is nou. Vir elke geetelike leier, vir elke pa wat die priesterhoof en koning van sy huis is. Vir elke ma, of jy nou foute gemaak het of nie. As jy geskei is, jy geskei is, jy nie geskei is nie, gaan vir belynes van sondes, gaan, gaan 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 vir bevryding, gaan kry jou lewe reg, sorg dat jou lampe voor, sorg dat jou lig skyn want as Jesus Christus môre afkom dat jy reg is en daar waar jy sien jou kind of jou man of jou vrou of jou pa of jou broer of jou suster is nie op 'n goeie plek nie bid die aardbol aan die brand want ons kan nie maar ons weet ons Vader kan hy die mag om enige persoon net soos Paulus aan Handelinge binnesekernes te verander tot voordeel van sy koninkryk ons moet dit nooit nooit in ons lewens vergeet nie nooit nie baie dankie vir almoes se liefde dankie vir die voorgesig om om hierdie leerstelling met julle te kan deel in uh hou doen selfondersoek gaan terug teken bord toe en sorg dat jou laat jy reg is as Jesus Christus afkom daar's die, die Here het nie probleme drankie die, drank, die Here het probleme dronkenskap en ek het ek het eerste klas ondervinding ek weet hoe dit voel tot jy daar drink wat jy dink jy's nog in beheer en hy kom vat satan oor en hy's daar om te verwoes jou lewe uit mekaar uit trek jou kinders jou familie uit mekaar uit trek en hy's daar hy bring jy vir jou boksjukkerds in en, en bloem hom dat jy die Here dien. Hy is daar om jou te vernietig. Hy wil sa, jou saam met hom help tovat en ja, da da daar's geen goed in dit waar hy intree nie. Hy wil, hy wil jou lewe verwoes. Mag elkeen se dag geseend wees. Vrede daar vir almal en voor altyd welkom om in te loer om te gesels en daar ook daar's, ek kan bemoedig, ook bid en bietjie meer wysheid met elkeen te kan deel. Ditsal voor ons daar is, ons moet deel, ons moet ons koning Jesus Christus bo alles eers stel. Baie dankie vir almal se so ondersteuning en liefde en gebede. Ons praat weer. Bye bye.